Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 6, Oomskatte in die hemel bymekaar te maak vir 4 tot 10 Februarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Markus 8 vers 36 en 37 en dit lees ons volg. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Ek lees weer. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Kom ons bid saam. Dankie ons Vader vir nog 'n nagre, waarin ons بو te bewaar het en dankie Heer vir hierdie nuwe dag. Dankie ook vir vandag se les wat ons nou gaan deurgaan. Ons bid hierdat U ons asseblief insig sal gee in U woord en ons sal help om te verstaan wat U wil vir ons lewens. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 7 Februarie. Lot se slegte besluite. Nou gister het ons gekyk na Abraam wat deur God geroep was om sy tuisland te verlaat. Um sy neef Lot het saam met hom gegaan. Ons lees in Genesis 13 waar God vir Abram ryklik geseën het. Hy was baie ryk gewees in vee en silwer en goud. Ons lees dit in Genesis 13 vers 2. Maar dan lees ons ook in Genesis 13 vers 5 dat Lot ook geseën is en hy het ook baie klein vee en beeste en ruitdom gehad. Hierdie twee het so ryk geword dat hulle kyk het so groot geraak het dat hulle nie meer saam kon woon nie en daar 'n oneenigheid tussen hulle wagters was. En Abraham het aangebied vir Lot gesê: "Lot, gaan jy links, dan gaan ek regs. Gaan jy regs, dan gaan ek links. Kies jy?" Maar Lot moes hom natuurlik aan Abraham sy senior onderwerf het. Per vol van rekening is Lot se voorspoed aan Abraham te danke. Maar tog sien ons dat hy dit nie doen nie en hy toon geen dankbaarheid nie. En uit die selfsugtigheid van sy hart kies hy die beste beskikbare land vir homself. Nou vra die les ons moet kyk na Genesis 13 vers 10 tot 12 en dan woudra gevra watter logiese faktore kon Lot se besluit beïnvloed het. Genesis 13 vanaf vers 10 lees: Toe slaam Lot sy oë op en sien dat die hele Jordaanstreek oral vol op water het, voordat die Here Sodom al gemoor verwoes het, was dit in die rigting van Zoar. Soos hy tuin van die Here, soos Egipte land. En Lot het vir hom die hele Jordaanstreek gekies en Lot het na die ooste weggetrek. So het hulle dan die een van die ander geskei. Abraham het bly woon in die land Kanaan en Lot het gaan woon in die stede van die Jordaanstreek en sy tente tot by Sodom opgeslaan. Nou weer eens, watter logiese faktore kon Lot se besluit beïnvloed het? En as jy mense uit 'n besigheidsoogpunt kyk, sal ons sien dat Hy het 'n goeie besigheidsbesluit geneem, maar 'n goeie besigheidsbesluit is nie altyd die regte besluit nie. Want hy het dit geneem ten koste van sy oom, al sover as wat 'n mens besigheidsgeoriënteerd sou dink. En dan sien ons ook later het Lot besluit om in die stad te gaan woon. En daar het dinge nie juis vir hom baie goed verloop nie. Die konings het ander konings, het die konings van Sodom en Gomorra die stede daar aangeval. En dan lees ons in Genesis 14 vers 11 en 12 en hulle het al die goed van Sodom en Gomorra en al hulle voedsel vergeneem en weggetrek. Hulle het ook Lot, Abraham se broerskind, en al sy goed geneem en weggetrek, want hy was in Sodom woonagtig. En so sien ons hy het baie teëspoed gelei toe hy in hierdie stede gewoon het. Nou, toe Abraham hierdie gehoor het, kon hy gesê dis nog maar jammer, ou Lot, maar jy my nou wat jy gesaai het. Maar hy doen dit nie. Hy gaan en hy gaan red hom. Lees Genesis 14. Dit is 'n uh, baie baie mooi verhaal. So ons ook soms dan ons soek tog na meer besittings. Leer ons nie ons les nie. En hier sien ons dat Lot dit ook nie sy les geleer nie, want na hierdie gebeurtenis het hy weer na Sodom teruggekeer. Maar God se genade is groot. En toe die vernietiging kom van Sodom en Gomora, het God boodskappers gestuur om hom en sy gesin te waarsku en te red van hierdie komende vernietiging wat van van hierdie stede. Die les vra ons om ook kyk na Genesis 18 vers 20 tot 33. Dan word die vraag gevra: Wat het God vir Abraham gesê en wat die rede vir sy besoek aan die aarde was? Wat was Abraham se reaksie op die nuus dat God van plan was om hierdie bose stede te vernietig? Nou ek het net tot by 33 gelees. Ek lees tot by vers 26 net vir tydsontdaalwe. Genesis 18 vanaf vers 20. Verder het die Here gesê: "Die geroep oor Sodom en Gomora is waarlik groot en hulle sonde is waarlik baie swaar. Ek wil neerdaal en sien of hulle werklik gehandel het soos die geroep oor hulle is wat by my gekom het en so wil ek dit weet." toe die manne daar vandaan wegedraai en na Sodom gegaan, maar Abraham het tog bly staan voor die aangesig van die Here. En Abraham het nader gekom en gesê: "Sal u ook die regverdiges saam met die goddelose opbring? Miskien is daar 50 regverdiges binne in die stad. Sal u hy hulle ook ombring in die plek nie spaar terwylle van die 50 regverdiges wat daarin is nie? Laat dit ver van u wees om so iets te doen om die regverdiges saam met die goddelose op te bring." sodra die regverdige gelyk is met die goddeloos, en hulle wat ver van U wees, sal die regter van die ganse aarde geen reg doen nie, tu sê die Here. As ek in Sodom 50 regverdiges vind binne in die stad, dan sal ek die hele plek spaar om hulle ontwil. En so sien ons dat Abraham was besorg geweest oor Lot en sy gesin en met God hierdie onderhandeling aangegaan het. Hy het begin by 50. Tu sê hy Here, mag ek spreek as hy 40 is. Ek sal hulle red as al 40 is. Here is daar 30 is, ja ek sal hulle red. Here is daar 40, is, is daar 20 is, ja ek sal hulle red. En Abraham eindig by 10. En in ooreenstemming met God se liefdevolle karakter, het God nooit opgum genade te betoon totdat Abraham opgehou het om te vra nie. En God het twee engele gestuur om vir Lot sy vrou en sy twee dogters persoonlik uit te lei. Natuurlik weet ons dat sy vrou het ongekyk, het in 'n soutpilaar verander. En dit is ironies. Uh lot het as 'n ryk man in Sodom aangekom, maar hy het die stad verlaat met amper niks nie. Hoe versigtig moet ons nie wees oor die besluite wat ons maak nie. Veral wanneer daar net gefokus word op die korttermynwinste en die groter prentjie nie eens raak gesien of besef word nie. Die les vir ons moet Lees Markus 8 vers 36 en 37. Maar ek wil graag lees vanaf vers 34 af want ek sluit hiermee af vandag. Dit sê En toe hy die skare saam met sy disippels na hom geroep het, sê hy vir hulle: Wie agter my aan wil aanvolg kom, moet homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om on myond wil en om die evangelie ond wil verloor, sal dit red. Wat wat sal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade lei? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Kom ons bid. Hemelse Vader, daar sit een prys wat betaal is vir my siel. En dit is die prys van die Seun van God. Maar Vader, daai geskenk gaan nie op ons afdwing nie. Ons elkeen het 'n keuse om te maak. Help ons Here asbief dat ons die regte keuse sal maak dat ons sal kies om gehoorsaam te wees aan U. Dat ons sal kies om U karakter uit te leef. Want dan weet ons Here, al kies ons die dor lande, dat U daai dor lande sal omskep in vrugbare grond. Want Here, U is getrou. Baie dankie Hemelse Vader dat ons op U kan staatmaak want die wêreld gaan ons net teleerstel. Seën elkeen van ons asseblief deur die res van vandag. Mag ons 'n lig wees daar buite. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. By dankie dat julle saam so oorgeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.